Dit is Sondag en ons thema vir vandag is fokus. Van die grootste uitdagings wat mense deesdae in die oë moet kyk, is dat daar te veel aansprake is op ons tyd, te veel finansiële druk wat ons beleef en die gesukkel om 'n gesonde balans te kry. Ek het al hoe meer besef mense het fokus nodig. Dalk het jou organisasie of besigheid ook fokus nodig. Ek self het ook dikwels fokus nodig. Ek het intussen weer gaan kyk na my lewe en 'n paar goed onder oë geneem, anders gestel. Ek het weer gaan kyk na my fokus en dit waarop ek fokus. Want jy sien, sonder fokus mis jy die teiken. Sonder fokus is jy soos iemand wat blind probeer rondtas en nie regtig weet waarop jy hoop of waarvoor jy mik nie. Sonder fokus weet jy nie eens wanneer jy bereik wat jy veronderstel is om te bereik nie. Hoekom het iemand byvoorbeeld 'n bril nodig? Om beter te kan sien. Om beter te kan fokus, sodat jy beter kan sien. Sonder fokus raak alles vaal. Alles begin dieselfde lyk. Sonder fokus hardloop ons agter alles aan en eintlik op die ou end agter niks aan nie. Ek het ergens die storie gehoor van die Fransiskaanse monnik wat vir die nou al oorlede moeder Teresa haar gids moes wees in Australië. Jy sal dalk onthou moeder Teresa was veral baie bekend vir haar werk onder die armstes en ook onder die stervendes in Indië, maar spesifiek dan die armoedigste mense. Die monnik was omtrent opgewonde dat hy so naby haar kon beweeg en van haar kon leer. Maar gedurende haar besoek het hy al hoe meer gefrustreerd geraak. Alhoewel hy elke dag by haar was, het hy nooit kans gekry om regtig met haar te praat nie. Daar was heeltyd ander mense vir wie sy moes ontmoet. Toe haar besoek daar oor was, het hy voor sy uitvlieg vir haar gevra: "As ek my eie vliegkaartjie betaal, kan ek langs jou sit, sodat ek met jou kan praat en by jou kan leer." Sy vra hom toe: "Het jy genoeg geld vir so 'n vliegkaartjie?" "Ja," antwoord hy. En toe sê sy: "Gee dan eerder daardie geld vir die armes. Jy sal meer daarvan kan leer as wat ek jou ooit kan leer." Moeder Teresa het gefokus op die armes, op die uitgeworpenes, en sy het nie toegelaat dat iets of iemand daardie fokus onderbreek nie. Selfs nie in 'n gesprek met 'n monnik nie. En sy wou hom bewus maak van die armes en die uitgeworpenes se nood. Een Joodse Sabbatdag, die Saterdagoggend, kom die dorpie Nasaret se mense in die sinagoge, hulle sogenaamde kerk as mense so kan stel, by mekaar. Jesus is die oggend ook daar. Nasaret is sy tuisdorp. En dan lees ons in Lukas 4 vanaf vers 16 tot 19. Jesus het ook in Nasaret gekom waar hy groot geword het. En soos sy gewoonte was, het hy op die Sabbatdag na die sinagoge toe gegaan. Toe hy opstaan om uit die skrif voor te lees, is die boek van die profeet Jesaja vir hom aangegee. En hy het dit oopgemaak en die plek gekry waar geskrywe staan: "Die gees van die Here is op my, omdat hy my gesalf het om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep en herstel van gesig vir blindes, om onderdruktes in vryheid uit te stuur, om die genadejaar van die Here aan te kondig." Jesus beklemtoon nie hier die verlede nie. Jesus fokus op die hier en die nou van sy eie roeping, van sy eie bediening, en hy sê die skrif is nou vervul. Dit is sy fokus. So Jesaja se woorde is waar in en deur hom. Jesaja is nou nie meer net die groot rolmodel uit die verlede nie. Jesus is die groot rolmodel van die hede en die toekoms. Jesus is bereid om te lewe en te sterwe vir hierdie roeping. En hy het dan ook geleef en gesterf vir hierdie roeping. En gelukkig het hy opgestaan uit die dood om die storie te laat herleef, ook deur ons. Jesus kom leer ons hier in hierdie gedeelte wat is fokus. Ek maak so enkele opmerkings oor roeping wat ek uit hierdie skrifgedeelte raak sien en uit die gedeeltes daar rondom aflei. En die eerste gedagte is, fokus is om te weet waarvoor God jou roep. God roep jou nie om iets te doen wat nie in lyn is met sy woord nie. Hy roep jou byvoorbeeld nie om iemand anders dood te maak of prostitusie te doen of om iets te steel of oneerlik te wees of wat ook al sondig is nie. Jy sal dit nêrens in sy woord kry nie. Om te fokus moet jy gaan stil word by die Here en kyk waarmee is hy reeds besig in jou lewe. Van die vrae wat jy vir jouself kan vra is: wat is die goed waarvoor mense jou hulp vra om hulle mee te help?
Waarvoor het jy gawes? Waarvoor het jy passie? Wat raak jou hart op een besondere manier aan? Jou roeping is as het ware in jou DNS ingegraveer en ingebouw en die Heilige Geest gebruik sy stil influistering of mense, of omstandighede, of die Bijbel, of medegelowiges om dit vir jou oop te maak. Jy moet net bewus wees. Jy hoef nie alles in detail te wees nie, maar begin dit net eenvoudig op een eenvoudige manier formuleer. En dit kan jy doen deur die volgende sinnetjie te voltooi. God roep my om en dan kan jy invul. Een roeping is ook nie finaal nie. Soms is daar een tydperk waarvoor God jou nooi vir een sekere saak en dan kom daar een ander seisoen waarin jou roeping aangepas word. As jy bijvoorbeeld nou een babetjie het, is deel van jou roeping nou om vir daardie kind effectief te sorg en die beste te gee. Die ander goed sal weerkom. Ek dink ons grootste vrees om te fokus is omdat ons bang is ons gaan iets mis. Maar jy moet iets prys gee om die prys te kan behaal. Dis waar oor fokus gaan, om te weet waarvoor God jou roep en die effectiefste gebruik te maak van al jou gawes, jou tyd, jou geld, jou energie, jou verhoudings. Een tweede gedachte. Fokus is om jou roeping publiek te maak. Het is makkelijk om in jou hart te dink, die Heere roep my om bijvoorbeeld straatkinders te versorg. Maar as het net by die dink bly, het jy dit eintlik nog nergens publiek gemaakt nie. As jy dit nie gaan doen nie, is dit ook nie publiek nie. So kom ons wees eerlik, jy begin eers jou roeping uitleef as jy dit hardop sê en vir ander mense het so dit noem, dat jy jou verbind in die openbaar daaraan. Die oomblik as jy dit begin doen, is jou naam eintlik op die spel. Mense begin jou meet daaraan. Maar nog belangriker, dit gee jou fokus. Almal weet waarop jy wil fokus en dit help jou fokus. Ek het bijvoorbeeld weer een bykie oor my leven nagedink en besef, die Heere bly roep my om mense te inspireer, om mense te help om by een nieuwe toekomst uit te kom, om hulle te bemagtig en te bemoedig daartoe en in wat hulle behoort te kan doen met hulle roeping. Een derde gedachte. Fokus is om mense te help. Opvallend in Jesus roeping is die feit dat hy mense help. Jy kan doen wat jy wil, maar as daar nie ergens in jou prentjie van die toekomst iets is waarmee jy mense gaan helpie, fokus jy nog nie reg nie. Dan leef jy nie met een roeping nie, maar jy leef met selfsug, jy leef selfs met een gebreksmentaliteit. Fokus verbeter ook ander mense se lewe naas jou eie lewe. Fokus skep 'n beter en 'n nuwe toekomst vir jouself en jou medemens. Laaste gedachte, fokus is ook en het ook die implikasie dat jy teenstand beleef. Jesus se eie mense kon nie sy roeping lekker hanteer nie. Jy gaan soms teenstand kry, want mense wil jou graag smoor as jou Godgegewe fokus uitleef. Hulle gaan jou elke keer probeer dwarsboom, of so gaan het dikwels voel. Maar hou aan, want God het vir jou jou eie fokus gegee. Jy gaan soms teenstand vanuit jou eie binneste kry. Jy gaan bijvoorbeeld dink, wie is ek nou eintlik om dit te doen? Of ek is te oud? Of ek is te jong, of ek is bekwaam genoeg nie. Elke keer gaan minder belangrike goed jou aandag probeer wegtrek. Maar fokus. Om te fokus is nie 'n kitsoplossing nie. Dit vra voortdurende verbintenis met God en jouself om hierdie pad te bly loop. Die meeste mense wil 'n vinnige seminaartjie bywoon en pas dan op die eind glad nie die beginsels toe nie. Of hulle lees 'n boek oor hulle roeping, maar hulle vorder nie verder as die eerste 20 bladsye nie, en hulle kom ook nie in aksie daarvoor nie. Die resultaat is dat niks verander nie, en hulle is eintlik slegter daaraan toe, dalk as aan die begin. Moenie uitstel nie. Fokus. Die lewe gaan oor waarop jy fokus met God se hulp. Dis waarmee die Bybel jou wil help. Dis waarmee die Heilige Gees jou help. Begin fokus. Amen. Kom ons bid saam. God Drie-enig, dankie dat U vir elke van ons die vermoë gee om te kan fokus. Heilige Gees, help ons om dit waarop ons nou moet fokus helder en duidelik te beleef. En nie te voel ons mis iets, as ons nie nou op die ander goed kan fokus nie. Help ons vooral fokus op U liefde en hoe ons U liefde kan uitleef. Amen. Hier wag 'n hele week vol geleenthede op jou, maar fokus op wat jou roeping is en wat jou verantwoordelikheid nou beteken. Fokus. Leef geïnspireerd.
Ons sal bly wees as jy help om hierdie inspirasieboodskap by nog meer mense te kry. Volg die skakel wat op die skerm is of onderaan aangedui is. As jy gereeld inspirasievideo's wil beleef, volg ons op die YouTube kanaal of volg ons op Facebook. En vind nog meer inspirasie by ons webblad www.inspireguru en let op, die guru word GURUX gespel, inspireguru.com. Leef geïnspireerd.